Jag. Paulus skryf in Efesiërs 5 vers 8: Vroeër was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as kinders van die lig. En weer in 1 Tessalonisense 5 vers 5: Julle is tog almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of duisternis nie. En Johannes skryf in Openbaring 21 vers 2: Ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, van God uit die hemel sien afkom. Ons soeke na groei en nuwe lewe het in die tuin van Eden begin en eindig met 'n visioen uit Openbaring. Wat kan ons te wagte wees? Dalk fluister ons aan onsself, waar daar 'n tuin is, daar sal God wees. Dis tog logies. Hoe nader ons in die natuur is, verbeel ons ons, hoe nader is ons aan God. Die verhaal neem egter 'n onverwagse wending. Die nuwe hemel en die nuwe aarde is nie 'n tuin nie. Dis 'n stad met mure van jasper en goud. Die fondament is met safier, agaat, smaragd en nog baie soorte edelstene versier. Selfs die rivier van die lewe is soos kristal. Gaan ons dan nie in die ewigheid tuin maak nie, wonder ons. As ons egter tussen die lyne lees, hoor ons God se stem wat ons iets in die oor fluister wat stadig aan ons houvas op die aarde verslap. In die begin was ons gemaak van grond, maar in die nuwe hemel en die nuwe aarde lees ons in 1 Tessalonisense 1 vers 5 en talle ander plekke dat ons kinders van die lig is. Ons word nuwe skepsels wanneer ons die stof van die aarde van ons afskud en uiteindelik die ewigheid binnegaan. In God se teenwoordigheid word die bekende aardse landskap omskep in stralende glorie. En net soos wat ons voortdurend gehunker het na ons verlore aardse paradys, net so sal ons mettertyd ook geheg raak aan hierdie nuwe landskap waar God alles in almal sal wees. Maar intussen leef ons soos kinders van die lig totdat ons op God se tyd saam met hom sal wees in die nuwe Jerusalem. Kom ons bid saam. Here, in tye van swaar kry, pyn en onenigheid, verlang ons om by U te wees. Dankie dat U vooruit gegaan het om vir ons 'n tuise te skep waar daar geen hartseer en trane sal wees nie. Gee dat ons nêrens op ons reis sal gaan sonder dat ons die geur van 'n nuwe hemel en nuwe aarde saam met ons dra nie, vir altyd. Amen.